voeltjies en die bytjies en blommetjies is in die kaalklug op hierdie week se episode van Veldfokus. 'N Bleeksin valkie neem 'n meesterklas in knaagdierbeheer. 'N Visvangertjie wys waarom sy die hengelkoningin is, terwyl 'n mot 'n heel goeie kolibrie nabootsing doen. Hallo en baie welkom by Veldfokus. 'N Relatief algemene gesig by baie Suid-Afrikaanse watergate is fladderende bont visvangertjies wat in die lug stil hang. Met vlerkies wat verwoed klap en 'n koppie wat perfek bewegingloos gehou word terwyl hy die water vir visse verken. Hierdie spesifieke visvangertjie het 'n suksesvolle jagpoging agter die rug. En in die foto's wat Reinout Jones ingestuur het, kan ons haar tegniek sien om die vis dizziness teen 'n tak te moker en dan om te gooi om seker te maak sy sluk dit kop eerste in sodat die klein stekeltjies en skibbe nie in haar keel vassit nie. Ek sê sy, want daar's 'n verskil in die mannetjie en wyfie bontvisvanger se veredos. Die wyfie het nie die tweede swart kragie op haar borsie wat so duidelik sigbaar by die mannetjies is nie. Het jy geweet bontvisvangers klap hulle vlerke 10 keer elke sekonde terwyl hulle in die lug stil hang? Terwyl die visvangertjie 'n baie indrukwekkende vlerkspoed het, kyk net na hierdie volgende video wat Timon Lamprey ingestuur het van 'n kolibriemot soos dit om 'n blomplant rond te dartel. Hulle kan hulle vlerkies teen 'n verstommende 85 keer per sekonde klap. As mens hierdie video uit ons argiewe 'n bietjie stadiger speel, kan mens sien hoe die mot sy lang suigslurpie of proboscis uitkrul om die klein blommetjies te ondersoek. Dit is maklik om te sien waar hierdie dagaktiewe motte hulle name vandaan kry, omdat hulle mens so baie aan kolibries of hummingbirds laat dink. Het jy geweet, vinnigvleeende motte soos pijlstertmotte het 'n stel stram hoekies wat die voorste en agterste vlerkies aan mekaar hak, sodat hulle die vlerkies saam kan klap asof dit 'n enkele paar is. Terug na werklike voëls, nie net naaper insekte nie. Hierdie bleeksing valkie wat Trevor Butler afgeneem het, wys ons almal hoe 'n lugjagtog veronderstel is om uitgevoer te word. Hier kry ons 'n wonderlike kans om sy kenmerkende regophouding te sien, soos hy verprooi soek en sodra hy 'n maaltyd in die oog het, styg hy op en duik af op die niks vermoedende knaagdiertjie. Interessant genoeg, pluk hy eers meeste van die pels af en raak ontslaaf van die ingewande voor hy begin om die res van die diertjie op te vreet. Wat 'n pragtige voël. Ons laaste inskrywing vir die week kom van Ronnie Swarts wat 'n paar waterlike wane se vryery op kamera vasgevang het. Soos jy aan die wegwyser waarop hulle sit kan sien, het hulle verseker die omgewing vir hulle romantiese afspraak baie goed gekies. Die hofmakery is 'n vinnige affære en sodra die wyfie die mannetjie aanvaar, mors hy geen tyd om sy kans te vat nie. Alhoewel hierdie een lyk of hy so bietjie met rigting sukkel. Waterlike waan wyfies deel 'n baie interessante simbiotiese verhouding met termiete en sal dikwels 'n aktiewe termiethoop soek wanneer dit tyd vir haar is om haar eiers te lê. Sy sal in die nes ingrawe, haar eiers daar lê en hulle dan heeltemal alleen laat. Die termiete vir wie die regulering van hulle nesse temperatuur noodsaaklik is, begin onmiddellik om die gat in die nes te herstel en verseël so die eiers binne die hoop. Die eiers het nou 'n warm en veilige omgewing om tussen die vegetariese termiete te ontwikkel. En die jonglike waantjies grawe eenvoudig hulle pad uit die nes uit wanneer hulle uitbroei en die termiete maak eenvoudig maar net weer die gat reg. Die lekkewaan se broeityperk is verbasend lank. Gemiddeld 10 maande of selfs langer voor die kleintjies die lig sien. Het jy geweet die Florida moerasse in Amerika het 'n floreerende bevolking van omtrent 1000 waterlike wane wat heel moontlik deur die troeteldierhandel daarin gebring is. Soos alle indringerspesies is hulle 'n bedreiging vir die natuurlike biodiversiteit in daardie streek. Ongelukkig het die tyd my ingehaal, maar gelukkig hoef ons net 'n week te wag vir nog 'n stel ongelooflike fotografiese inskrywings. Kom ons kyk vinnig wat se vakansieprys hierdie maand op die spel is. Wen jou deel van R300 000 deur vir die Veldfokus kompetisie in of die foto of die video kategorie in te skryf.
Ons Veldfokus kampioen vir Augustus maand wen 'n wegbreek na die Fairview Hotel. Dankie dat jy saam gekuier het en jy sal my weer volgende week hier op my pos kry. Tot dan, laat die inskrywings aanhou inrol na info@5050.co.za.